Liewe luisteraars, op hierdie laaste Sondag van die kerklike jaar, ook bekend as Ewigheidssondag of Dodesondag, wil ek u begroet met die spreek vir hierdie week, geneem uit Lukas 12 vers 35, en dit lees soos volg: Laat julle jippe omgord wees en julle lampe aan die brand. En die dagwoord vir vandag, ek is die Here, en daar is geen heiland buiten my nie. Jesaja 43 vers 11. En die leerteks, dit is een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Efesiërs 4 vers 5 tot 6. En die gesangvers wat hierdie twee tekste belig, een gees is dit wat in ons lewe. Een liggaam is ons aan een hoof. Een doel is dit waarheen ons strewe. Een doop, een hoop en een geloof. Een liefde laat ons hier vergader. Een roeping, een belydenis. Een Heer is dit, een God en Vader wat oor ons, deur en in ons is. Kom ons verenig in gebed. Waarlik, U is 'n enige God. Daar is geen een soos U nie. Dankie dat ons ook ingesluit is in die grootsheid van U goddelikheid. Ek is ook gedoop in die naam bo alle name. Amen. Kom ons verenig in gebed. Ewige God en Vader, U goedertierenheid wil ons besing tot in ewigheid. Vernuwe ons gees en gemoed in 'n tydvlak van felle beproewing. Help ons om die hoop en vertroue in U te behou. Dankie dat U steeds in beheer is van ons wêreld en dat U die herstel sal bring en dinge nuut sal maak. Vergewe ons klein geloof, neem weg die angs en vrees en help ons om nie net te let op ons omstandighede nie, maar op U wat almagtig is en dinge nuut maak. Amen. Ek begroet U vanoggend uit die woord van die Here uit Openbaring hoofstuk 21 en ek hou aan U voor vers 1 tot 6.
7. Die opskrif daarvan, die nuwe hemel en die nuwe aarde. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan, en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel, so berei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God, en God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin, sal alles beerwe. En ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Dit is die woord van die Here. Amen. Liewe broers, susters en kinders, liewe luisteraars, Openbaring is 'n besondere woord van hoop, geadresseer aan Christene in 'n tydvlak van intense vervolging en lyding. Die skrywe aan die Christene in Klein-Asië was daarop gemik om hulle te bemoedig. Openbaring is 'n boek van hoop. Dit maan ons om uit te hou in beproewing, want die goeie nuus is dat God
steeds in beheer is. Gelowiges moet konstant dapper bly, want God bring die herstel, die vrede, hy bring die mooiheid weer terug. Alle dinge nou hoe akelig, God maak alles nuut. Ons omstandighede moenie ons visie verdonker nie, want een ding staan rotsvas, God bring die herstel, en hy maak dinge weer nuut. Elke mens hou van nuwe items. Ons sien met reikhalsende verlange daarna uit, om nuwe items in ontvangs te neem. Ons geniet dit om ons te beklee met nuwe items. Ons staan voor die drempel van die Kersseisoen, waar ons hierdie geneigtheid het om nuwe dinge aan te skaf. Nou, dit is ook 'n tydvlak waar ons onsself opnuut in die Here geestelik moet vernuwe. Want net God kan die mens nuut maak. Hierdie gedeelte in Openbaring praat van die opwindende aanbreek van 'n nuwe era. Die eerste skepping word totaal vernuwe tot 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Die kontras tussen die nuwe en die eerste is opvallend. Die nuwe hemel en die nuwe aarde kom in die plek van die eerste hemel en die eerste aarde. Die eerste skepping word totaal vernuwe tot 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Die begrip nuwe beklemtoon hier die kwaliteit of gehalte van die nuutheid. En nie net tydelike nuutheid nie. Die nuwe bestaan vervang die eerste bestaan wat met sonde besmet was. Die nuwe is nie net letterlik nuut nie, maar ook 'n beeldspraak van die volmaakte gemeenskap met God wat nou aangebreek het. Die ou bedeling voorgestel as die eerste hemel en die eerste aarde, waarin pyn en lyding en sonde nog werklikhede was, word nou vervang deur 'n nuwe toestand van voortdurende heerlikheid met God. Jy sien, geliefde, sonde, Ewe, het God se eerste skepping binnengedring en dit verslaaf aan die verganklikheid. Daarom moet die ouwe nou met die nuwe vervang word. Ook die see sal nie meer bestaan nie. Dit moet simbolies verstaan word volgens die gebruik van die see in die res van die Openbaring verhaal. In antieke tye was die see beskou as die woonplek van die bose, maar in die nuwe bedeling sal die see nie meer bestaan nie, omdat dit as watermassa deel is van die bestaande wêreld. Omdat in die nuwe bedeling die bose nie meer bestaan nie. Daarom sal die see as blyplek van die bose vernietig word. Wanneer die nuwe hemel en die nuwe aarde gevestig is, kom die heilige stad, die nuwe Jerusalem van God af uit die hemel. Die nuwe Jerusalem vervang die ou Jerusalem, want die ou Jerusalem het teleurgestel. Christus is daar gekruisig en die twee getuies is daar doodgemaak. Die ou Jerusalem was vergelyk met Babylon vanweë haar boosheid, maar ook as Rome vanweë haar ongeloof. Die nuwe Jerusalem is die aankondiging van die herstel van die stad van God. Die nuwe Jerusalem verwys na die stad waar God woon, die gewyde stad, die heilige stad. Die neerdal van die nuwe Jerusalem uit die hemel is die vervulling van 'n lang verwagte oorlewering.
die neerdaal beklemtoon, God se almag, sy oorname van die aarde. Met die neerdaal het die hemel op aarde gekom en die aarde verhemel. Die nuwe Jerusalem symboliseer die stad waar God regeer, waar God by die mense woon. Dit dui op heiligheid, samekoms, harmonie, vrede. Die volk van God verenig onder die vaandel van sy naam. Die nuwe Jerusalem dui op die dinamiese beeld van die nuwe gemeenskap wat God skenk. In die ou Jerusalem het die volk gereis om God te ontmoet, maar in die nuwe Jerusalem reis God om sy volk te ontmoet. Hierdie glorieryke Jerusalem is te danke aan die verlossingswerk van God in Jesus Christus. 'n Verlossingswerk wat Jesus bewerk het deur sy bloed en wonde. God kom by sy volk woon. Die nuwe hemel en die nuwe aarde word een in die nuwe Jerusalem. Die stad is gereed, soos 'n bruid wat vir haar eggenoot versier is. Die bruid hier is die identifikasie van God se volk, die kerk. Die beeld van die bruidegom is die verlosser. En ons verhouding met hom moet 'n intense verhouding van geloof wees. Die kerk word voorgestel as die bruid van die lam. Haar bruilofsklere is haar regverdige dade. Die nuwe Jerusalem is 'n plek, maar ook mense, die tuiste van die reeds volmaakte regverdiges, die verloste gelowiges. God daal neer om tabernakel te maak in ons. Hy kom om by ons te wees. Kyk, hy sal by die mense woon en hulle sal sy volk wees. En God self sal by hulle woon en hulle God wees. God met ons. Immanuel word in die nuwe Jerusalem 'n volmaakte werklikheid. Al die trane word afgegee. Daar sal nie meer hartseer en smartkrete wees nie. Aan die huidige aarde is daar nog smartkrete, is daar nog dood, is daar nog sonde. Maar in die nuwe Jerusalem word alles nuut. Die negatiewe word vervang met die positiewe. God maak alles nuut. Die vervanging van die ou skepping. Die nuwe skepping breek alreeds deur in Jesus Christus. Die nuwe Jerusalem is 'n waarborg van God. God het sy doel bereik in Christus. God is onstuitbaar. Dit is volbring in Christus. In Christus sien ons alreeds hoe die nuwe bedeling begin deurbreek. En dit bereik 'n klimaks, 'n totale hoogtepunt in die tweede koms van Jesus en die neerdaling van die nuwe Jerusalem. Hy is die Alfa en die Omega, die lewende God. Hy is die beeld van lewe en van oorvloed. Ek en u word geroep om getrou te bly tot die dood toe, sodat ons die seëning in Christus, die nuwe erfdeel kan ontvang. Die gelowige se erfdeel is ewige lewe in die Godstad, die nuwe Jerusalem. Ongelowiges sal ook 'n erfdeel ontvang, die ewige dood in die poel van vuur. Teenoor die getroue oorwinnaar staan die bedrieërs, die ontrouers, wat toegegee het aan wêreldse druk en beïnvloeding. 'n nuwe stad, die Godstad,
die nuwe Jerusalem. Daar wil ons ingaan as gelowiges in die vreugde van ons Here. In die nuwe Godstad wil ons wees, saam met die reeds volmaakte regverdiges rondom Gods troon geskaar. Vandag as ons die laaste Sondag van die kerklike jaar vier, ook bekend as Ewigheidssondag of Dodesondag, is dit nie 'n viering van die dooies nie. Ons is op hierdie dag intens bewus dat die dood 'n werklikheid is en ons dink aan ons dierbares wat ons al reeds vooruit gegaan het, die reeds volmaakte regverdiges. Maar Ewigheidssondag is ook 'n verering van God wat ewig is, wat deur die dood van sy geliefde seun Jesus Christus die angel van die dood vernietig het, die deure van die paradys open en ons sy kinders lewe tot in ewigheid skenk. Tradisioneel vier ons op Ewigheidssondag nagmaal. En ons is geklee in wit bruilofsklere. En ons dink met heimwee en verlange na daardie groot bruilofsmaal, waar die feesgesange lieflik sal klink, en waar ons aan tafel sal sit met ons Heer, daar in die hemelse bruilofsale. Maar ek wil u, liewe gemeente, ons, sy kerk, sy bruid, nou alreeds, moet ons onsself beklee in Christus Jesus, met 'n bruilofskleed, regverdige dade, en soos 'n getroue bruid, moet ons te midde van ons omstandighede in getroue verbondenheid lewe met Jesus, ons bruidegom. Want hy kom weer. Hy is ewig. Hy maak alles nuut. Amen. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. Yes, we've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Yes, we do. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fill the earth as the waters cover the sea. See our hearts and remove anything that is standing in the way to you today.
hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Oh Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Sweet. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sin, we pray. Sing it again. Our Father, our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Forgive our sins, forgive our sins, we pray. Forgive our sins, forgive our sins, we pray. Oh yeah. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. In die naam van Jesus. Amen.